Hallo julle prachtige mensies. So ons gaan nou begin met vraag 8. En dit is nou 'n vraag oor 'n derde graadse funksies. So hy het tegniese vraag, maar dit sal nie sin maak as ons dit apart doen nie. So ek gaan die hele vraag 8 in een video bespreek. Okay, so hulle sê vir ons f van x is x en dan in hakkies x minus 3 kwadraat. Nou, hoe weet ek, dis 'n derde graadse funksie. Wel, as ons daai hakkies gaan uitmaak, gaan ons dit sien. Nou, ek gaan dit sommer doen, want dit is makliker vir my om te werk met die derde graadse funksie, as dit is om met die hakkies te werk in 'n geval. Okay, so die hakkie kwadraat, weer eens kan die kwadraat nie ingaan nie, want ons minus, so ons gaan die hakkie teken moet uitskryf, en dan dit gaan uitmaal. Okay, so dit gaan wees x in hakkies x kwadraat min 3x min 3x en dan plus 9 en dan as ons daai x inmaal gaan dit wees x tot die mag 3 minus 3 minus 3 is min 6 so minus 6x kwadraat en dan plus 9x. Okay, so ek kan liewers met hierdie f van x werk as ek van nou af die som doen. Okay, dan sê hulle vir ons die afgeleide by 1 en die afgeleide by 3 is gelyk aan 0. Met ander woorde, ek weet daar is twee draaipunte by die punte 1 en 3. En dan sê hulle ook vir ons f van 1 is gelyk aan 4. Met ander woorde, die punt 1 en 4 is op ons funksie. Okay, maar dit is dalk nie noodwendig so belangrik nou nie. Okay. So vraag 8.1 sê toon dat f 'n buigpunt by x gelyk aan 2 het. Met ander woorde, ons wil weet waar die inflexiepunt of buigpunt is en hoe ons dit gewoonlik uitwerk is deur die tweede afgeleide gelyk aan 0 te stel. So ek gaan sommer hierdie funksie van my gebruik, die afgeleide kry en dan die tweede afgeleide daarvan kry. So hierdie gaan wees 3x kwadraat min 6x plus 9. Dit is ons eerste afgeleide en dan ons tweede afgeleide gaan wees 6x min 6. Dit moet eindelijk wees 12. In any case, kom ek fix dit gehou. 2 mal 6 is 12. Okay, so sorry vir daai enetjie. Okay, nou, as ek die buigpunt wil hê, dan stel ek my tweede afgeleide gelyk aan 0. Met ander woorde gaan sê 6x min 12 is gelyk aan 0. So 6x is gelyk aan 12. Met ander woorde, x is gelyk aan 2. Met ander woorde, hy gaan 'n buigpunt daar hê en dis al wat ons hoef te gedoen het vir 8.1. Okay, nou vir 8.2 sê hulle skets die grafiek en dui die afsnitte met die asse en draaipunte duidelik aan. Met ander woorde, ons gaan nou 'n prentjie teken. Weer eens het ons soos die vorige vraag waar ons moes teken, nie noodwendig 'n antwoordblad met 'n skaal of grafiekpapier nie. En ons gaan self dit moet doen. Nou, weer eens ook, dit hoef nie mikroskopies op skaal te wees nie. Dit kan net soos mooi wees met al die nodige punte. Okay, so eerstens kort ek die afsnitte met die asse. Dan word daar kort x afsnitte en y afsnitte. X afsnit. Okay, nou ons die x afsnitte kry, is ons stel y gelyk aan 0. Nou, ek gaan dit sommer doen in my oorspronklike funksie van daai eentjie. So dit gaan wees 0 is x, x min 3 kwadraat, ons stel al twee die hakkies gelyk aan 0. En tegnies is hierso nou ook soos twee hakkies, so daar's in totaal drie hakkies, maar hierdie twee hakkies gaan dieselfde antwoord gee. Okay, so as ek daai twee goed gelyk aan 0 staan, dan kry ek x gelyk aan 0 of x gelyk aan 3. So daar's ons dan ons twee x afsnitte 0 en 0 en 3 en 0, waar die 0 van die y afkom. Ok, dan kort ek ook die y afsnit. Nou die y afsnit is net 'n konstante term aan die einde van my funksie. Nou, as hy so in hakkies geskryf is, is dit nie maklik om te sien nie, maar ek het hier so my funksie uitgeskryf. En ek sien dat daar is geen konstante term aan die agterkant nie. Met ander woorde, sy y-afsnit gaan wees by 0. Ok, en ons het uiteindelik ook klaar hierso gesien, toe ons 0 en 0 gekry het, dat daar die y-afsnit gaan wees, maar ek gaan hom nou net hierso ook skryf. So ons kan x gelyk aan 0 stel, en dan gaan ons net kry 0 en 0. Ok, so dis die afsnitte wat ons moes gekry het, en dan sê hulle ons moet die draaipunte duidelik aandui. Ek sal aanraai dat jy miskien
soos alwel die inflexiepunt ook by sit, maar ons hoef nie, eintlik nie, ons weetlaai is by 2. Ok, so kom ons doen dan die draaipunte. Dit is waar die afgeleide gelyk is aan 0. Nou, ons hoef het nie uit te werk nie, hulle het klaar vir ons gegee, so die twee draaipunte gaan wees by 1 en ietsie, en die ander een gaan wees by 3 en ietsie. Ok, nou hoe ons hierdie, as ons y-waardes kry, is ons vat die x-waarde van die draaipunt en vervang dit terug in ons oorspronklike formule, of ons oorspronklike funksie. So, as ons dit in die afgeleide gaan invervang, gaan ons 0 kry, maar die punt is op my oorspronklike grafiek, so gaan dit in ons oorspronklike vergelyking moet invervang. So, gaan sommer weer eens die 1 gebruik wat hulle vir my gee. So, dit gaan wees, y is 1, en ek kies 1 min 3 kwadraat, 1 minus 3 is minus 2 kwadraat, so dit gaan wees 4. Ok, dan die ander 1 gaan wees 3 in hakies, 3 minus 3 kwadraat, 3 minus 3 is 0, so in die geval is I 0. Ok, so dan het ons die afsnitte en die draaipunt, met ander woorde, ek kan dan my funksie gaan skets. Ok, so eerstens met 'n lineaal asestelsel, so hier is my x-as, en dan ook natuurlik my y-as, ek gaan hom so my hierso sit. Ok, dan weet ek, ek het hierso 'n snypunt by 0 en 0. Ok, dan het ek nog ene by 3 en 0, en dit is toevallig ook waar een van die draaipunte is. Ok, so kom ons sê, daar is 1, 2 en 3, so hierso gaan dan 3 en 0 wees. Ok, en dan het ek nog 'n draaipunt by 1 en 4. So kom ons sê, sê nou maar, daar is 1, 2, 3, 4. En dan is hierso die punt by 1 en 4. Ok, nou, soos ons het net 3 kolletjies, en om dan nou die rest van die grafiek in te teken, gaan soos, ons kan nie net om random nie teken soos wat ons wil nie. Ons moet dit actually mooi doen. Nou, ek weet die inflexiepunt gaan iewers hier by 2 wees. Jy kan die actual koordinate gaan uitwerk as jy wil, kom ons doen dit. So dit gaan dan wees vir die buigpunt. Weet ek die x-waarde is 2, so y gaan wees 2 in hakies, 2 min 3. En dit gaan dan net wees 2. Met ander woorde, ons inflexiepunt sit hierso. Nou hulle vra nie eintlik vir dit nie, so ons hoef dit nie eintlik op te sit nie. Maar dit maak dit net bietjie netjieser en dit gee sommer vir ons nog koordinaat ook. Ok, so my vraag is, nou gaan hy so gaan of gaan hy so gaan? En daarvoor kyk ons vir wat ook al voor die x tot die mag 3 is in ons funksie. Nou die x tot die mag 3 is nie op die actual vraestel nie, maar ons het dit weer eens al klaar hierso neergeskryf. So dit wat voor die x tot die mag 3 is, is niks, met ander woorde dis 1. En dit is baie spesifiek 'n positief 1, so die funksie gaan dan soos dit gaan. Ok, so ons kan hom nou hier so mooi gaan inteken, en hy gaan so buig hier onder toe, en hy is nou draaipunt, dan gaan hy hier toe gaan, hier so weer draai, en dan opgaan na infinity toe. Ok, dan gaan hom net een label as f, vir in geval ons later nog een keer moet teken. Ok, nou sê hulle vir watter waardes van x sal die grafiek y gelyk aan minus f van x, konkaaf na onder wees. Ok, so ons moet baie mooi oplet na die minus. Hulle vra nou basies dat ons grafiek wat ons hier geteken het, gaan flip. Ok, so as ons hom gaan flip, met ander woorde, ons gaan hom 'n minus maak, en dan gaan hy ietsie soos dit gaan. Ok, so die x as word dan basies 'n spieël. Met ander woorde, die konkaaf na onder gaan verskillend wees as wat my funksie nou op die oomblik konkaaf na onder is. Ok, so op my funksie wat ek geteken het, is hierdie konkaaf na onder, maar as ek het flip, dan gaan het nie soos dit wees nie. As ek hom flip, kom ek teken het net weer vinnig hier in. As ek dan gaan kyk na hierdie gedeelte, gaan dit wees konkaaf na bo. Ok, so ek wil weet wat hierdie oukie konkaaf na onder nou, dit gaan hier so wees by hierdie gedeelte waar hy die afwaartse bakkie maak, en hy begin hier by 2 die afwaartse bakkie te maak. Ok, so
basies kan ek die kyk na my funksie waar hy konkaaf op is om dan die antwoord te kry. En dit is net alles groter as 2. Ok, so dit is nou grafies so ek dit gekry het. Hy wil nie apparently die highlight uitvee nie. Jy kan dit fisies algebraies ook gaan uitwerk as jy wou. Sê vervang net jou funksie se waarde daarin of die formule daarin en kyk waar die tweede afgeleide groter of kleiner as 0 is afhangende wat jy soek, konkaaf na onder of konkaaf na bo. Ek gaan maar in my geval gaan ek net skryf x groter as 2 en dit is genoeg vir die antwoord. Ek het sommer my prentjie gebruik. Ok. Right, dan vir 8.4 sê hulle gebruik jou grafiek. Great, ons weet klaar om hierdie grafiek te gebruik. Ons het dit nou net gedoen om die volgende vraag te beantwoord. Ja. Ok, so bepaal die koördinate van die lokale maximum van H indien H die volgende funksie is. Ok, so met ander woorde, H is 'n transformasie van ons funksie. Ok, nou wat die plus 3 doen, is dit gaan die funksie op en afskuif. En wat die minus 2 binnen in die hakies doen, gaan links en rechts skuif. So ons moet nou net vir onsself bepaal, gaan dit links of rechts of op of af gaan. Ok, so, as ons nou gaan kyk, ons soek 'n lokale maximum. Met ander woorde, ons kan vir ons prentjie kyk, hierso is ons lokale maximum, is 1 en 4. En ons gaan hom nou net rondskuif, soos wat die funksie rondskuif. Ok, so ek gaan sommer dit wat binnen die hakies is, eerst te doen. Nou wat binnen die hakies is, is die x minus 2. Met ander woorde, ons moet 2 eenhede na rechts gaan. Ok, so dit is, onthou, x doen nie teenoorgestelde. So as ons minus, gaan ons eindelijk op die prentjie plus. Ok, so ons nieuwe x-koördinaat gaan dan wees 3. Ok, en dan moet ons om 3 opskuif. So dit gaan dan net 1, 2, 3 eenhede opwees, so ons nieuwe y-koördinaat gaan dan wees 4 plus 3, met ander woorde die 7. Ok, so die lokale maximum gaan dan wees 3 en 7. Ok, so ek gaan net vinnig weer die x-waarde hierso recap. As ek my nieuwe x-waarde vat, en ek vervang dit in die funksie in, met ander woorde x minus 2, dan moet ek die oorspronklike 1 kry. So 3 minus 2 is 1, en dit is waar my oorspronklike 1-ekie was. Ok, en dan die y-waarde gaan ons net doodgewoon weg, plus. Ok, dan kom ons nou by vraag 8.4.2. Ok, so hulle sê, Claire beweer dat die afgeleide by 2 moet 1 wees, stem jy saam en motiveer jou antwoord. Ok, so die afgeleide gee vir ons 'n aanduiding van die helling, met ander woorde, hierdie Claire sê vir ons, dat die helling van ons funksie by die punt 2 moet wees moet wees 1. Ok, nou as ons gaan kyk, die punt 2 is daar waar die inflexiepunt was. Nou, as ek die helling daar gaan kyk, kan ek basies 'n reguit lyn deur die punt 2 trek. En dan, so hierdie is nou die punt 2, waar die x 2 is. As ek nou gaan kyk na die reguitlyn se helling, is dit basies die gradiënt van my funksie by daai punt. Nou, hierdie rooi lyn wat ek ingetrek het, het 'n negatiewe helling. Dit maak nie regtig saak wat hierdie negatiewe helling is nie. Die punt is, dit kan nie 1 wees nie, want daai 1 wat sy gesê het, is positief. Ok, so ons gaan hier geskryf, nee, ons doen nie. Ok, en die rede is, want, ons grafiek se helling f, want f se helling, by die punt 2 moet negatief wees. Ok, nou jy kan dit fisies gaan uitwerk as jy wil, en dan gaan jy in 'n geval kry, dit is soos 'n negatiewe antwoord, en dan sê jy net, die negatiewe antwoord is nie gelyk aan 1, en dit sal dan ook goed genoeg wees, om die vraag te beantwoord. Ok, so dit was dit vir vraag 8.